Ek vind as deel van my eie getuienis is dit soms nogal moeilik om regtig te vertel wat in jou lewe gebeur. Jy is so bang, jy sê iets en dit klink vir iemand soos 'n wet of 'n reël. En dan soek hulle die resep om uit te kom by presies daai deurbraak wat jy gehad het. Byvoorbeeld, my dogtertjie het gesukkel met lees en ons het nou by elke terapeut en ekspert en kenner gaan draai en ek is seker hulle het bygedra tot die uiteindelike deurbraak en hulle het belangrike boublokkies gelê, maar ek het gevoel die Here vra van my, Lindy, haal 'n bietjie voet van die pedaal af en dalk moet jy so 'n bietjie minder werk. En my daar wees voel vir my asof dit die uiteindelike deurbraak gebring het, asof dit eintlik 'n emosionele probleem was. Nou is ek mos versigtig om dit vir iemand te sê, want dan hoor elke mamma, o, ek moet ook voet van die pedaal afhaal en ek moet ook minder werk. Dis deel van my storie. En hierdie beginsel van dis my storie het ek by Shaal van die Coffee Community geleer. Hy is iemand wat glo in stories en wat altyd met 'n deernis en 'n versigtigheid sal begin om te sê, ek wil nie vir jou sê wat jy moet doen nie. Ek wil nie vir jou sê dis 'n wet of 'n reël nie, maar hierdie is my storie. Kom ons begin elkeen van ons getuienis waar jy weet die Here vir jou iets geleer het, met 'n deernis en 'n sagtheid van dit is my storie en dalk kan jy iets leer uit my storie.